Ons praat vandag so 'n bietjie oor die hitte van 'n vuur en in hierdie winterritmes van ons naaste liefde om 'n vuur sit, vuur lekker warm word. Ek wil 'n bietjie 'n ander twist, net so in jou kop 'n draai maak van vuur is nie altyd lekker nie. En wat ek daardeur bedoel is, is lekker om in die vuur te staan, is lekker as almal warm word deur 'n kaggelvuur of 'n bosveldvuur of iets soos dit. Maar het jy al gebrand? Ek het al die hele kooltjie opgetel en dan sê nog warm, of het jy aan 'n stuk stok, of 'n yster, of 'n rooster, of iets, of kinders. My kinders kan ons nie die vuur uitlos nie, en dan brand hulle, en daai blaas op die vinger, en dis hierdie woorde, brand, vuur, is nie altyd lekker nie. En daar, wat ek daar wil van praat is, om hel toe te gaan, is nie lekker nie. Ons het die prentjie nie, in die Bybel. Die hel is 'n poel van vuur, en is 'n geknars van tande, en dis seer, en dis agony, en dit is hierdie seer pyn op jou liggaam, gees, siel en liggaam, om in die hel te wees. Ons allemaal weet het, dat die vuur is nie altyd lekker nie. Dieselfde vuur wat jou kos kan gaar maak, kan jou huis afbrand. Dieselfde vuur wat lekker hitte kan bring, kan jou skroei of brandwonde los. So easy prentjie, wat ek net wil hê, jy moet mee sit. Daar is mense wat hel toe gaan, en vir hulle is die vuur nie altyd lekker nie. Nou, ons praat oor winterritmes, ons het laas week gepraat oor die naaste liefde, medegelowiges, en hoe ons ons geestelike familie moet lief hê, en geestelike bloedbande bou, en al hierdie goed. Vandag wil ek met jou praat oor jou naaste liefde vir ongelowiges, mense wat volgens ons Bybel hel toe gaan. En hier is die vraag, hoe lief is jy vir hulle? Hoe gee jy om dat hulle hel toe gaan? Wat doen jy om te keer dat hulle hel toe gaan? Ek bedoel, ons allemaal het al soveel stories gehoor, nee, van eendag, as die groot oordeel daar is, dan jou familielid of goeie vriend of collega kyk van die hel af en sê vir jou, hoekom het jy my nie gesê nie, hoekom het jy my nie geroep nie, hoekom het jy my die kerk toe genooi nie? Kom aan mense, ons allemaal weet, die hel is 'n realiteit. Ons allemaal weet, as consequences na die dood, hier is nie die finale verby nie, ons leef hierna, en dan leef jy of in die ewige vrede, of in die ewige hel, en daar's skrifte wat praat van, ons moet party mense soos 'n brandhout uit die vuur uitruk. Jy moet mense red, jy moet mense uit die hel uitruk, uit daai vuur uit wat hulle brand, moet jy ruk. Nou my vraag is, die kerk weet het, ek weet het, jy weet het, hoekom nooi ons so min mense? Hoekom is ons nie voltyds in ons koppe evangeliste nie? Hoekom is ons keier by die werk, vriende, oral waar ons is? Hoekom is ons nie die heeltyd in die gedagte van, hoorie, ek moet hierdie jou help, ek moet hierdie jou voorstel aan hierdie liefdevolle Jesus, wat vir my sonde gesterf het, en ook vir sy sonde gesterf het. Hoekom doen ons nie die heeltyd evangelisasie werk nie? Ek het baie daaroor gaan wonder. Ek dink nie, daar is 'n tekort aan ons liefde nie. Ons is lief vir mense, ons is lief vir God. Ek dink daar is 'n tekort aan confidence, nee, vrymoedigheid. En waaroor het gaan is, ons is allemaal bang vir foute, vir mislukking, ons is allemaal bang vir verwerping. Nee, het jy al iemand genooi en dan wil hy nie saamkom kerk toe nie? Of het jy al iemand genooi en dan sê hy gaan saamkom en dan daag hy net nie op nie, dan is het awkward maandag, dinsdag, woensdag om weer met hom te praat, weet, hy het nou nie gekom nie en jy het hom nou genooi en nou is al so awkward moment. Ek ons allemaal het al mislukkings gehad. Het jy al gesprekke met mense oor die Bybel gehad, en dan eindig het op in hierdie groot bekleierij, wat doop is reg, die wegraping, wie is paus, en wie is dit, en wie is dat, en as het hierdie hengse bekleierij, en dan besluit jy, as gevolg van verwerping, as gevolg van mislukking, as gevolg van gebrek aan kennis, dan besluit jy, ek gaan dit nooit weer doen nie, dit is nie lekker nie, ek het seer gekry, ander mense het seer gekry, so, ons het hierdie vrymoedigheid, die confidence, om evangelisasie werk te doen nie. Nou, ek dink nog iets wat bydra tot ons het nie die vrymoedigheid nie, is ons sien net suksesstories. Met ander woorde, predikante soos ek sal vir die kansel af net vertel, hoe ek hierdie pad gestap het met iemand, hoe ek al genooi het, hoe hy tot bekering gekom het, hoe sy hele lewe verander het, en allemaal cheer en sê, oeh, hier is die pastoor is so goed. Maar ek vertel jou nie my sad stories nie. Ek vertel jy nie hoeveel fights ek al verloor het as het kom by die Bybel en God nie. Ek vertel jy nie van jou wat vir my gesê het, man vlieg, ek sal nooit na jou kerk toe gaan, man vlieg, ek stel nie belang nie. Ek vertel jy nie my sad stories nie, ek vertel jy net my oorwinning stories. En dan sit ons met oorwinning stories ook in die Bybel. Die mooiste ene vir my is Petrus. Petrus, Handelinge 2, weet jy wat gebeur daar? Die Heilige Gees kom oor hulle.
Petrus hulle word gevul met die Gees, almal begin in vreemde tale praat, mense oor die grootheid van God in hulle eie moedertaal, stel daar gepraat, dis hierdie incredible happening. Weet jy wat gebeur direct na dit? Petrus staan op en begin preek, en hy sê, hierdie mense is nie dronk soos julle allemaal dink nie, hierdie mense is gevul met die belofte van Joel, van die Heilige Gees, en dit kom van Jesus af. En dan sê hy, die Jesus wat julle gekruisig het, Jesus wat julle doodgemaak het, maar wat God uit die dood het laat opstaan het, en dis die belofte van, dan begin hy, David wat geprofeteer het, en die profete, en gesê die Messias wat gaan kom, en Paulus steek hierdie incredible preek, Petrus steek hierdie incredible preek af, in Handelinge 2, en hier is die effect, 3000 mense kom tot bekering. Die skrif sê, Handelinge 2:37, ek gaan nie alles lees nie, maar het sê, die skare het na Petrus gestaan en luister, en hulle is diep deur sy woorde geraak, en hulle sê asseblief vir ons, wat moet ons doen om die saak tussen ons en God reg te kry? En Petrus sê vir hulle, bekeer julle, en laat julle doop, en julle sal die Heilige Gees ontvang. Ek bedoel, dis 'n sukses story, out of this world, nee. Wow, ek wens ek kan so preek. Dat jy hier uitstap en jy sê, ek is diep in my hart geruk. Jy wat na my luister op TV, daar waar jy sit, dat jy sê, ek is diep in my hart geruk deur die woorde wat Andries vandag gesê het. En dit het my oortuig om reg te kom en te verander en 'n verhouding met God te hê. Ek wil my bekeer, ek wil my laat doop, ek wil vol word van die Gees. Ek begeer om so te preek. Nee, ons allemaal wil. Maar dit is 'n sukses story. En ons allemaal hou hierdie suksesstorie voor, ons allemaal dink, dis hoe dit elke keer is. Kan ek jou vinnig vat, ons nie baie tyd nie, maar vinnig vat, hierdie suksesstorie is nie Petrus se hele storie nie. Petrus het meer mislukkingsstories as suksesstories, ja. Petrus, kom ek vat jou paar. Hy begin, hy gaan saam met Jesus op teen die berg van verheerliking. Daarbo verskyn Moses en Elia aan hulle, Lukas 9. En dan sê die Bybel hierdie woorde, omdat Petrus nie geweet het wat om te sê nie, toe sê hy, moet ek nie 3 hutte bou, dat ons hier by mekaar bly nie. Petrus, die ou wat nou net die preek afgesteek het, dat 3000 mense tot bekering kom, sy track record, sy history is, hy ou wat, hy weet nie rarig wat om te sê nie, kom ek sê iets dom, kom ons bou 3 hutte. Dis sy history, dis sy track record. Kan ek jou nog een gee? Die Petrus, Jesus vra, wie sê die mense, wie is ek? En dan sê Petrus, jy is die Messias, die Seun van die lewende God. Woe! En Jesus sê van, well done, Petrus, goed geantwoord. Die volgende oomblik, sê Jesus, ek moet Jerusalem toe gaan en ek moet gaan sterf, aan 'n kruis, en 3 dae later het die dood uit opstaan. En Petrus sê hierdie woorde, God verhoed jou. Hy quote God, maar hy quote hom verkeerd. Mense, dis bad. Hy praat namens God, maar jok. Come on, dis so goed, jy staan op en sê, die Bybel sê, jy mag nie dit doen nie, dan staan dit ergens in die Bybel. Jy haal God en jy sê vir jou gesin, die Here sê, ons moet dit of dit of dit doen, dan die Here dit nie gesê nie. Mense, dis 'n blatante, lelike fout, wat Petrus maak. Jesus sê vir hom, ek bestraf jou Satan, gaan weg achter my. Eina, weet jy wat in Petrus? Hy gaan krim in 'n gat en gooi hom toe en sê, ek gaan nooit weer kerk toe nie, ek het seer gekry in die kerk en ek hou nie meer van die kerk en Jesus en mense nie, en hy kry homself jammer vir die rest van sy lewe. Is dit wat Petrus gedoen het? Nee. Weet jy wat doen Petrus? Hy gaan maak nog 'n fout. Hy sê, wat? Ja, hy maak nog 'n fout. Jesus sê, right, loop op die water, Petrus klim uit. En hy kyk vir die golwe in die see en hy skree, Jesus, red my, ek sink, selfde Petrus. Ek roep, kom aan, ek begin die story, strak by die derde een, sinkende Petrus. Het jy al 'n geloofstap geneem en dit nie gewerk nie? Het jy 'n besigheid begin wat bankrot is? Het jy 'n verhouding begin wat nie gewerk? Het jy 'n selgroep begin en nie gegroei het nie? Het jy iemand kerk toe genooi en nie geweet wat om te sê nie en hy het nie gekom nie? Het jy 'n bediening begin? Het jy Bybels versprei en ek kan aanhou? Het jy al goed probeer en dit het nie gewerk nie? Petrus het ook. En dit het om nie gesink nie. Hy kon in sak en as in die boot en klim en sê, ek sal nooit weer op die water loop nie, en ek sal nooit weer glo nie, ek gaan nooit weer bid vir gesond word nie, ek gaan nooit weer bid vir werk, ek gaan nooit weer bid vir my vrou en my kinders nie, ach nee, wat dit werk nie. Petrus doen nie dit nie. Wil jy nog een? Ja, daar is nog. Weet jy wat in Petrus nog? Op 'n dag sê Jesus vir Petrus,
Ek waarsku jou, jy gaan my verloon. En Petrus sê, never, never, ever sal ek u verloon. Al verlaat allemaal u, ek sal u nooit van u. Jesus sê, Petrus, vanavond, voor jy hand 3 keer kraai, gaan jy my verloon. Is allemaal ken die story, ne? En hy verloon Jesus. Is hy waar? Kom, ek maak hom nog een echter. Daar het gebeur, Jesus waarsku hom, en hy maak een fout. Dan gebeur het fisies, en dis een meisie. Gaan lees jou Bybel, Lukas. Dis een meisie wat met Petrus praat. Nou, niks die meisies nie, maar, ek bedoel, is nie manne wat hom wil slaan, om het stokke doodslaan nie, dis een girl. En een girl sê vir hom, jy is een van hulle, en hy sê, ek ken hom nie. Nog nooit van hom gehoor nie. Was jy al skaam oor jou geloof? En sê, ek kan anhou en anhou en arme Petrus uit mekaar uittrek hier voor jou. Het jy geweet in die tuin van Getsemane, het Jesus Petrus, Jakobus en Johannes saam met hom gevat, om bietjie dieper te bid. Jy geweet, Petrus het in die slaap geraak, hy het in die kerk in die slaap geraak, soos jy nou in die slaap raak. Nee, het jy het geweet, dis Petrus. Hy slaap in die kerk, dis hoe sy godsdienst was. En hy slaap die dag van Jesus' kruisiging. Het jy geweet, Petrus is een kaal naler. Hoe is daai ene? As jy al by die rugby, het jy kaal oor die rugbyveld gehardloop. Petrus was een kaal naler, gaan lees jou Bybel. Hy het achter Jesus al geloop, toe hy hom gevangen geneem het, toe wou die soldaten omgryp, toe gryp hulle sy kleren het achtergeblei, en hy het kaal weggehardloop. Mense, ek kan anhou en anhou en anhou vir jou wys, Petrus het meer foute gehad, as hierdie preek, en 3000 mense kom tot bekering. Wow! Ons het een verkeerde prentjie, oor evangelisasie, oor christenskap, ons het een verkeerde prentjie van wat verwag Jesus van jou en my. Hy verwag nie van jou en my om volmaak al die antwoorde te nie, om altyd te weet wat om te sê nie. Het jy al hierdie christelike flieks gekyk? Ek bedoel, ek kyk het ook nou. Hulle sê alles so perfek, en alles werk so mooi uit. En op die regte minuut kom hy, daar musiekie van bo af, en allemaal kry hoendervleis, en dit is so mooi. Dis nie my lewe nie. My lewe werk nie so perfek uit nie. Ek sê dom goed op dom tye. Ek doen verkeerde goed. Ek nog nie 'n kaal naler nie, maar ek doen dom goed. En ek het al stupid goed aangevang, en ek het al gesing, en my drome het al gemisluk. Maar hier sê, gaan ek ophou preek, oor die liefde van Jesus, en die redding, en dat mense tot bekering moet kom, en dat hy 'n verhouding met jou wil hê? Nee. En dis waarom ek bring hierdie challenge nou na jou toe. Hoekom het jy opgehou, om mense te probeer nooi kerk toe, om mense te probeer nooi sel toe, om mense te probeer nooi in 'n verhouding met Jesus in. Hoekom het jy opgehou? Oor 1 of 2 mislukkings. Ek het eindelijk fisies gegaan, en Petrus se lewe gaan opsom. Hy het 9 groot foute gemaak in sy lewe. Groot is. Sink, die brood, al hierdie goedjies wat ek jou nou vertel het, en na die preek van hom, raai wat, het hy weer 'n fout gemaak. Op 'n dag is hulle in 'n plek, en daar is heidene en jode. En Paulus kom maar aan, en Petrus wil nie met die heidene meng nie, hy eet net saam met die jode. En Petrus en Paulus het hierdie fight oor, kom aan Petrus, Jesus het gesterf vir alle mense, die heidene ook, hoe kan jy net tussen jode, so hierdie great prediker, het nog selfs na sy great preek nog foute gemaakt. Hallo Suid-Afrika, ek het al foute gemaakt, jy nog nie, maar ek gaan nie op hou preek nie, ek gaan nie op hou vertel van Jesus nie, en hier is dit wat die duivel in jou oor fluister, jy het al gesink, jy het al 'n kaal naler gewees, jy kon nie bid nie, jy het in die slaap geraak, jy het al Jesus verloon, jou teologie is nie altyd reg, tussen wit en swart en ras en kleer, en heiden en jood, en jy het nie al die kennis nie, mense gaan jou vasvra, jy was al skaam voor 'n meisie om te sê, jy ken my, en so kan ek aanhou, en die duivel vertel vir jou die foute stories, en die kerk lig vir jou die jirrous op, en jy dink jy moet die jirrous wees, hoor mooi, weet jy wat sy jirrous? Dis die ou wat nooit koot nie, is Petrus. Hy kry die sleutels van die koninkryk van die hemel, en hy kry die dag by Jesus, waar hy sê, het jy my lief, en hy sê, Here, jy weet, ek sukkel, en ek is nie perfek nie, en hy sê, Petrus, laat my skape wei, weet jy wat, is die Here, is die ou wat nie koot nie, ten spuite van al sy mislukkings, het jy al iemand genooi, en hy wou nie kerk toe kom hee, nooi weer, het jy al een gesprek met iemand oor die Here gehad, en het geëindig in een fight, hee weer hy gesprek, jy sien, hier is wat ek dink met Petrus' story,
Petrus het gegroei. Hy het nie gestagneer nie. Hy het nie in sak en as gaan salk en sê, o, ek sal het nooit reg kry, ek is nie goed genoeg, ek kan niemand nooit kerk toe nie, niemand sal ooit na my luister nie. Hy het nie 'n klomp, skies, simpel verskonings uitgedink nie. Hy het aangehou groei. Ek bedoel, een van sy stories, net wie ek dink, een van sy stories is, hulle neem Jesus gevange en hy het pas gesê, hy sal Jesus nooit verraai of verloon of wat ook al nie. Hy ruk 'n swaard uit en hy kap 'n ou se oor af. In plain taal, hy het in 'n fight betrokke geraak, mense. Hy was in 'n bar fight, kom ons noem dit. Hy het iewers by 'n braai ou geklap. Hy was dom. Hoeveel van ons voel ek kan nooit die evangelie verkondig nie, want ek het al my meer verloor. Ek het al iets vir iemand gesê, of ek het al fisies geraak met iemand, of ek het al tronkstraf gehad, ek is al gevonnis, ek sal nooit, ons fokus so op ons foute, laat ons dink ons kan nooit iets vir die Here doen nie. Kyk net wie was Petrus. Hy was a walking disaster, mense, ek weet nie of jy dit agterkom nie, maar hy het net foute gemaak amper. Hy het al nooit iets goeds gedoen nie. Maar hy kry die sleutels van die koninkryk van God. En vir wie hy oopsluit, sal het oopgesluit wees, en vir wie hy toesluit, sal het toegesluit. En op hierdie rot sal ek my kerk bou. Mense, ek wil jou nooi, moet nie ophou, mense uit die vuur uit ruk nie. Die vuur is nie altyd lekker nie. Hel is nie lekker nie. Sonde is nie lekker nie. Om 'n skuldgevoel te gaan slaap in die aand, en nie te weet oor jou toekoms nie, en nie ewige vrede te hê nie, is nie lekker nie. En ek en jy het die antwoord vir daai mense, die goeie nuus van Jesus. En ek en jy het nie confident om vir hulle die goeie nuus te vertel nie. Ek en jy het nie die boldness om vir hulle te sê, God is liefde nie. Hoekom nie? Want ons fokus op ons foute. Kan ek jou vandag vra, los jou foute. En fokus op jou liefde vir God en mens. En fokus op die goeie nuus van die kruis. En fokus op die bloed van Jesus wat vir elke mens gespoel het, ook vir al jou foute. En hou aan om die evangelie te verkondig. En hou aan om die goeie nuus te verkondig. Kom ons luister na hierdie volgende lied. Ek soek U, o God, my God. Ek dors na U, God. Soos 'n land sonder water, wil ek tot U nader om by te wees. Om by te wees. Sal nie dink, my God, oor die pyns in die nacht, dan weet ek, U help my, U hand ondersteun my, ek wil naby U bly, ek wil naby U bly, want die liefde is meer werd as die lewe, en daarom sal ek U vir altyd prys. My hande ophef om U naam te eer, want U is die een vir wie ek lewe, lewe, lewe. Want U liefde is meer werd as die sal ek U vir altyd prys. My hande ophef om U naam te eer, want U is die een vir wie ek lewe, lewe, lewe. Ek soek U, o God, my God, ek dors na U, God. Soos 'n land sonder water, wil ek tot U nader om by te wees, om by te wees, om by te wees. Ek wil saam met mense bid wat sê, ek wil nie my liefde verloor vir mense nie, en ek wil die evangelie verkondig, maar ek wil ook nou saam met mense bid wat sê, Andries, ek het so verlede soos Petrus in. Ek het nie boldness, ek het nie confidence nie, ek skaam oor Jesus, oor al my foute, en ek soek iets van Petrus' boldness, om weer met mense te praat en te nooi, en ek wil nie wegkruip in my story nie, ek wil voluit vorentoe leef. Kom, ek bid saam met jou. Hemelse Vader, ons is allemaal Petrus,
Ons het allemaal meer stories van mislukking. Ons het meer stories van swak geloof en sonde en failures. Maar in onszelf is ons allemaal maar net soos Petrus en ons het die lief en ons wil nie, ons vrienden moet hel toe gaan nie en ons wil die goeie nuus aan alle mensen verkondig. Here, help ons dan, gee ons die kracht, gee ons die woorde. Laat ons weet, ons is nou gewas in die bloed en my verlede is voorbij en ek kan die goeie nuus met oefening aan ons mensen en vrienden vertel. Dank je daarvoor, in Jesus' naam. Amen.